Right, kan Bloutand Cattle Tracking jou help met hierdie hele bek en klou seer, kopseer, as dit ware? Okay, kort antwoord is, in die langtermyn, definitief. Kom ek verduidelik julle gou 'n bietjie hoe werk hierdie besigheid. So huidiglik is Bloutand die enigste stelsel wat gemik is daarop om vir jou 'n location-based, een keer 'n dag, 'n dier se posisie te gee. Hy is daar, hy lewe, hy haal asem ensovoorts. So dit beteken dat as jy jou diere opsit op die stelsel, dat jy actually inderware bewys van location lewer. So nie net tel hy jou beeste vir jou en jy weet daarom elke aand, luister hierso, al my beeste is daarso nie. Jy kan ook vir die volgende ou in die ketting af, wanneer jy die bees wil verkoop, wys, luister hier, bees is op dag en datum gebore en daai bees was elke dag van sy lewe op hierdie plaas gewees. Nou, is dit nou die alfa en die omega? Nee, dit is nie. Ek gaan dit geaanvaar word deur die regering en deur die waardeketting ensovoorts. Tyd sal leer. Maar wat ek wel vir jou kan sê is dink 'n bietjie soos 'n voerkraal dink of 'n abattoir of iets in hierdie koers. So as jy moet beeste aankoop, of 'n ander boer for that matter. So as jy moet beeste aankoop die dag, vir watter dier gaan jy 'n premie betaal? Die een wat 'n risiko is, jy het nie 'n clue waar hierdie dier vandaan kom nie, is hy gesteel, kom hy uit die rooi gebied uit, just no clue. Of die een wat papiere het, wat jy weet, right, luister hier, amper soos 'n, ek wil sê soos 'n diens, ja, sy diensboekie, nee, waar jy kan weet, okay, right, hy's hierdie medisyne gegee, daai dag, daai datum ensovoorts, en wat jy nie kan mee lol nie, is sy location, om te sê, right, hy was daai dag daar gebore of aangekoop en van daar af loop hy op daai plaas en jy het elke dag 'n location vir daai bees op die einde van die dag. So dit die risk net uit 'n voerkraal oogpunt uit, jou risiko dat jy dalk 'n bek and claw seer dier koop of 'n gesteelde dier of iets in daai koers. En dit sit die ou dalk net in 'n baie gemakliker posisie om te sê, weet jy wat, vir daai diere is ek actually bereid om meer te betaal. Op daai manier betaal die stelsel vir homself, jy kry al die ander voordele ensovoorts. So basies, jy het 'n gateway, jy het 'n Bluetooth tag in beeste oor en vir 'n kilometer tel hy hom op en hy soos jou telefoon wat vir jou sê hoeveel steps jy op Nampo gestap het, nê. Sê hy vir jou, luister hierso, dit is hoeveel daai bees lewe en hy's daarso. So jy weet elke dag hoeveel beeste het jy. Hy kom saam met 'n management program. Ons integreer ook saam met RMIS in hulle stelsel in. So wanneer die tyd kom, wanneer daai integrasies en wanneer hulle stelsel lewendig gaan, kan jy letterlik net so jou diere opsit. Rondom die RMIS ding, want ek dink daar's ook 'n wanpersepsie by party mense dat hulle net actually jou al jou inligting soek en ja, so voorts. Basically waarop dit neerkom is, hulle worry nie wat se diere is op jou plaas ensovoorts nie. Die dag as daai dier skuif, is dit letterlik net van hier's 'n dier wat skuif van punt A na punt B. En dit is die gedeelte waaroor hulle geworry is. As jy 'n stelsel soos Bloutand gebruik, wat nice is, is jy kan nou gaan sê, right, luister hierso, ek wil die dag as daai ding skuif, vat ek my data en ek skuif hom saam met bees van punt A na punt B, want dan kan ek bewys laat my dier altyd op my plaas was en laat ek 'n baie lae risiko is vir die mark, en op daai manier kan jy vir jouself meer geld in die sak op die einde van die dag bewerkstellig. So, as jy belangstel, Bloutand Cattle Tracking, dis nou die volgende vlak van waarde toevoeging in die beesbedryf. Linkie bo of hier onder, praat met Dylan, hy gaan vir jou uitsort en as jy nog meer vrae het, meer as welkom om my te gesels. Eerste besending tags is hierso, Augustus 2025 en dan slaat ons hierdie ding ook. Dis hier van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.